Jy weet dit waarskynlik. Ek is net bang jy weet dit net met jou kop. Besef jy dit? Verstaan jy dat God in oorvloed na jou toe gekom het? Dat jy in Christus tot oorlopens toe vol is van genade en seën en lewe, die lewe wat vir ewig aanhou. Dalk het Dawid tog iets hiervan verstaan. Ek bedoel nie verstaan met sy verstand nie, want God gaan ons verstand te bowe. Ek dink Dawid het dit met sy hart, sy gees en sy wese verstaan, toe hy in Psalm 23 vers 5 skryf, My beker loop oor. Dit is direk vertaal. Die Hebreeuse woord vir loop oor is rewaja, en dit beteken letterlik rykdom of oorloop soos 'n oorvol beker en selfs ook deurdrenk. Vir die volgende paar dae gaan ons saam hierdie geloofswaarheid oordink en ek bid dat dit jou sal vul en sal laat begryp en ervaar dat jy en ek in Christus vol is, volledig is. In Kolossense 2 vers 9 en 10 skryf Paulus, In Jesus Christus is die volle wese van God beliggaam en in verbondenheid met hom deel julle in sy volheid. Om dit te weet en te beleef beteken dat jy heel eerste sal moet leer om elke oomblik volledig hier en teenwoordig te wees. Ek raai dit is nie heeltemal waar van elkeen van ons nie. Te veel is ons lywe hier, maar ons is nie regtig hier nie. Ons gedagtes is elders, amper konstant besig of met die toekoms of met die verlede. Kom ek bewys dit vir jou. Nou die dag koop ek vir my 'n klein sjokoladetjie, een van daardie wat letterlik bite size is. Ek kom by die huis en dink, waar is my sjokolade? Ek was so in gedagte toe ek dit geëet het, die hele ervaring het by my verby gegaan. En so gaan baie ervarings, baie oomblikke by ons verby. Die Amerikaanse dokter en kenner van mindfulness, professor Kabat-Zinn, skryf ergens, Elke oomblik wat jy mis, maak dit meer waarskynlik dat jy die volgende oomblik ook sal mis. Dawid skryf iets hiervan in 'n gebed tot God in Psalm 139 vers 5 tot 7. U omsluit my van alle kante, U neem my in besit. Die wete oorweldig my, dit is te hoog vir my begrip. Waarheen sou ek gaan om u gees te ontvlug? Waarheen sou ek vlug om aan u teenwoordigheid te ontkom? Jesus leer ons dit ook, om bewustelik teenwoordig te wees. Hoor weer Lukas 10 van vers 39 af. Maria het aan die voete van die Here gaan sit en na sy woorde geluister. Toe die bedrywige Martha daaroor by hom kom kla, antwoord die Here haar, Martha, Martha, jy is besorg en bekommerd oor baie dinge, maar net een ding is nodig. Maria het die beste deel gekies en dit sal nie van haar weggeneem word nie. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U ons my ook van alle kante omsluit en my in besit neem. Dankie dat ek altyd in U teenwoordigheid is. Ek wil by U voete wees, bewustelik, net sit en al my aandag gee en luister. En help elkeen van ons om so deur die loop van die dag net kort weer ons self te herinner daaraan, om bewustelik hier en teenwoordig te wees. Help my dat my gedagtes nie rondhardloop tussen gister en môre nie, maar dat ek sal weet en besef wat nou besig is om te gebeur. Help my dat ek nie een oomblik sal mis nie. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen.